Ok, nou as 'n mens kuiergaste het, dan moet jy jou beste voetjie voorsit en altyd die lekkerste kossies maak. Nou, ek gee vir my kuiergas droewors, maar sonder garnering, dit is nie nodig nie, want die wors het al klaar smaak, nie? Maar jy moet dit vir jou kuiergas voorberei, so jy sny dit baie mooi in klein stukkies, so 'n duimnaal grootte. En dan, jy moet net versigtig wees vir jou vingers, vir alles jy 'n orgelis of pianis is. Maar dan gee jy dit met die ander hand aan. En dan word dit so gevat. Toetswats. Kom ons kyk nog 'n keer. Kyk eens wat. Kom kyk nog 'n keer hierso. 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 Ah, sien julle?